die storie agter die storie van die 10 gebooie. Dis seker een van die mees misverstande verhoudinge in die Bybel. Die verhouding tussen die 10 gebooie en genade. Dis een van daai dinge wat jou en my brein nou op 'n manier dat jy beslis baie nie weet wat is wat nie. En dit is maklik om te sien hoekom maar spanning tussen hierdie twee is. Want die wet beveel ons om iets te doen en dan al genade ons weer van die hoek af. En baie mense vra, het genade vat genade die tande van die wet weg? As ons dan so maklik vergewe word, wat is die punt van die wet dan? Nou sommige mense is van die mening dat die wet ons help om die guns van die Here terug te wen. Baie mense sê die wet kan ons self selfs help om in die hemel uit te kom. En baie glo dat redding slegs deur geloof in genade kan kom. Sommige reken wanneer ons nie konstante wet nakom nie, is ons nie werklik 'n Christen nie. Hulle sê as jy die Here aangeneem het, maar jy is nie konstant besig om die reëls na te kom nie, dan, dan was dit 'n vals aanneeming. Nou waar los dit vir jou en my? Jy sien die Bybel is 'n hele versameling van moeds en moenies. Vir alles as ons in die Ou Testament kyk. En tog praat daai selfde Bybel so baie van genade elke dag. Wat is die fokus? Waar moet ek en jy fokus? Waar moet ons kop in gaan om dit te verstaan? En ons gaan vandag sommer begin by die kort pad, die kern van die wet, die 10 gebooie. En ons gaan praat oor die storie agter die storie van die 10 gemoeë nou almal sê hulle hou die 10 gebooie. Baie kere as jy vir iemand vra, "Gaan jy in die hemel toe?" sê ja, kom jy die 10 gebooie na. En tog kan hulle dit nie eens opsê nie. Nou hierdie reels ondersteun 'n algemene mite wat ek en jy glo. En dit is die volgende. Gehoorsaamheid kry jou in, ongehoorsaamheid hou jou uit. Baie mense sê gehoorsaamheid kan jou in die hemel kry. En ongehoorsaamheid Hallo al die gemalike. Nou vra baie van ons het ek ooit 'n kans om daar te kom. Nou die topik wat ons vandag gaan doen is 'n moeilike een. Jy gaan moet fynluister, maar in dit is daar 'n geheim wat jou gaan vrymaak soos nog nooit nie. <coughs> baie mense sê die Here se goedkeuring is gereserveer is altyds is gereserveer vir die ouens wat al die reëls nakom. Hoe kan ek en jy sin maak van dit al? Nou ons gaan vandag kyk na die die verhaal van die ontstaan van die 10 gebooie. Want hierdie verhaal is letterlik net so belangrik soos die gebooie self want dit sit dit vir ons in konteks. Party mense lees elke Sondag die 10 gebooie en dan sien hulle se klomp reëls wat hulle moet nakom. Hulle verstaan nie hoe het daai ding in Moses se skoot beland nie. Nou wanneer jy en ek kan luister na die storie agter die 10 gebooie van hierdie spanning tussen die wet en die genade wat voel partykeer of ons ons uit mekaar uit wil trek gaan opgelos word in ons gemoed want die storie agter die wet gee konteks aan die wet en ek en jy weet enigiets in die Bybel wat ons lees sonder om dit in die konteks waar dit geskryf staan te lees is 'n dwaalding byvoorbeeld as jy lees Judas het homself gehang, kan jy daai kruffig letterlik gebruik om te sê die kort pad is gaan hang jou self as jy 'n fout gemaak het. Maar ons weet die storie van Judas was 'n groter konteks geskrywe. Die 10 gebooie staan nooit in kontras met die genade nie. Maar dit word voorgestel in die konteks van genade. Met ander woorde, as die Here die gebooie hier gesit het, genade hier gesit en die twee teen mekaar gestel het dan sou hy baie keer teen homself gepraat het in die woord want hy sê maak staat op my genade maar hy sê ook kom die wet na so lyk like hierdie hierdie konteks so kan ek en jy dit vandag op so 'n manier verstaan dat ons kan sin maak jy sien die 10 gebooie staan nie op hulle eie bene nie maar dit is deel van 'n heel groter narratief in die Bybel dit was de mense 'n spesifieke tyd gegee. En hierdie narratief is die storie van die volk of die kinders van die Here in die Bybel. Dan kom ons kyk na die storie agter die storie vandag. Nou, die volk van die Here begin by, by 'n man met die naam van Abraham. Daar kom hongersnood in in die tyd van Jakob. Hulle trek Egipte toe. Jy weet die storie van Josef en vir 400 jaar belang die kinders van die Here as slawe. Jy voel dalk dat jy vir 400 jaar 'n slaaf van iets is, 'n verlangde slaaf. Maar die Here beloof aan Abraham en hy sê dat ek sal julle op 'n stadium vrymaak uit die slavernyn of jou kinders althans en hulle sal met baie baie besittings uittrek na 'n beloofde land toe. Maar tydens hierdie 400 jaar van swaarkry, het swaarkry en onderdrukking letterlik die volk van Here se identiteit geword. Hulle was nie meer die uitverkore volk, die kinders van Abraham nie, hulle was die slawe wat swaar gekry het. Ek en jy was al baie baie plek waar swaar kruis identiteit geword het. Dis soos daai ou oom, toe hulle vir hom vra oom, hoe bid jy? Toe sê hy: moeilikheid, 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 amen. In Farao was op daai stadium hulle koning toe hulle slawe was en in die slawe het geen wette gehad nie want die wette was vir van farao het gewerk vir die Egiptenare maar die die klomp slawe was maar net hulle moes maar net doen wat hulle gesê is om te doen. Hulle het ook geen land gehad nie. En hulle was slegs bekend met gevangenskap, onderdrukking, armoede en 'n algemene gevoel van hopeloosheid. En later het hierdie volkie geen begrip meer gehad en wie was die god van Abraham geweest nie. En onthou dis 400 jaar later. Dit is letterlik 16 geslagte later. En hulle het begin dink die gode van Egypte nare is die gode. Maar na 400 jaar rig die Here vir Moses op om sy volk uit te lei. En hulle kom van vryheid na volk. Want die Here maak hulle vry uit slavernye uit, maar nou sê hy, julle is 'n klomp vry slawe, maar julle is nog nie 'n volk nie. En hoe gaan die Here hulle van vryheid na volk kry? Hoe gaan hy weer om dit in Afrikaans te sê mens maak van hierdie klomp mense? Want voordat hy hulle kon vestig in die beloofde land, moes hy van hulle volk maak, anders sou hulle al hierdie nuwe goed verwoes het. Daar's 'n skrif in die Bybel wat sê o wee As jy 'n slaaf koning maak, het jy moeilikheid. Hy moes weer aan hierdie volk van hom identiteit en sosiale strukture gee. En hy het hulle sy eie gemaak deur hulle vry te koop van slawery. En dis wat die Here ook met jou en my maak. Hy maak ons sy eie, die dag toe ons vrygekoop het deur die bloed van Jesus van die slawery waarna ons is en toe gee hy hulle 'n stel reëls om van uit te lewe. En dit is die wet. En die wette van Moses het hy meer as 600 wette bestaan. Ons toe hier met die 10 gebooie, dink jy moes daai manne met die 600 wette omgaan. Nou daai wette was nie net 'n stel reëls nie. Dit was 'n 'n stel reëls wat so gevorm was. Dit was soos amper soos 'n 'n grondwet vir die volk wat hulle van slawe sou neem dan Na nasie toe wat weer vir hulle kultuur sou gee, wat weer vir hulle waardes sou gee, wat weer vir hulle 'n manier sou gee om op te op te tree. Onthou, toe hulle slawe was, was hulle nog nooit vir hulle self verantwoordelik nie, want iemand het altyd vir hulle gesê wat om te doen en net vir hulle gesorg, vir hulle kos gegee, vir al die goed gegee wat hulle nodig het. Ek onthou dit ek nie weermag was, alhoewel dit 'n harde tyd was. Was dit lekker want jy het nie nodig gehad om te worry oor slaapplek of wat ek gaan eet nie. Die weer mag jy dit vir jou voorsien. Binne hierdie raamwerk kom Vader God en hy gee die 10 gebooie en die wet vir Moses binne daai plek waar hy sê ek wil van hierdie klomp slawe wat vry is maar nog steeds 'n slawe mentaliteit het wil ek 'n volk maak en ons sien dit op die ou 40 jaar gevat vir die Here om dit te doen. Dit het nie net so gebeur nie. Nou, hiersoos is die konteks. Hier's die ding wat jy moet verstaan. Hierdie wette het op daai stadium niks te doen gehad met hoe hierdie mense die ewigheid sou spandeer nie. Dit was daar van hulle volk te maak. Die Here het dit slegs gebruik om 'n klomp slawe 'n nasie te maak. Nou wat leer ons hier van die karakter van die Here? Baie mense dink die wet is ons vyand en die Here straf met die wet. Onthou, die gode van Egipte, daai gode waaraan hierdie volk gewoond was, waaraan hulle as slawe gewoond was, was onvoorspelbaar en wreed geweest, want elke wreedheid wat die Egipterna gereë gevoer het teenoor hierdie slawe het hulle in die naam van hulle god gedoen. En daai tyd was Farao ook 'n god geweest in hierdie tyd. En as hulle iets in die naam van Farao gedoen het, dan daai wreedheid in die naam van 'n god kom ons oor onvoorspelbaar. Ek meen daai daai mense het nie geweet gaan ek vandag stene lê of gaan ek doodgemaak word nie. Nou watter soort god was die Here van Abraham? Wat hoe het hierdie god gelyk met hierdie volk vergeet het? En die groot vraag is hoe sou die volk uitvind hoe hierdie god dink en dinge doen? Nou die wette wat die Here vir Moses gegee het sou Hierdie ongekultiveerde slawe leer dat die Here nie net kragtig was nie, dat hy nie net wonderwerke kan doen nie, maar dat hy ook 'n goeie God was wat vir hulle omgegee het en 'n raamwerk wil gee sodat hulle sinvol kan funksioneer. Nou, ons kan nie praat oor al die 600 gebooie wat die Here vir Moses gegee het op wette nie. Maar ons kan praat oor die 10 gebooie. Nou net voordat die Here die 10 gebooie aan Moses gee. Sê hy iets vir Moses wat Moses verbaas het? En dis baie belangrik dat wanneer jy vir jou kind sê om iets te doen, dit wat jy sê net voordat dit jy die opdrag gee en die manier hoe jy die opdrag gee, is baie belangrik want dit gee ook 'n boodskap. Dit skep konteks vir die opdrag wat jy nou gaan gee. Nou lees saam met my uit Eksodus 20 vers 2. Daar sê die Here Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slaverney vrygemaak het. Hoor wat sê hy? Hy sê ek is die Here jou God. Onderstreep hy woord jou God of trek 'n sirkel te rooi pen om dit. Want onthou, hulle was in daai tyd gewoond aan die territoriale gode van Egipte. Egipte het gesê daar's 'n god van die Nyl. Daar's 'n god van die paleis. Was hy God van die oes? Was hy altyd 'n god van iets? Maar hier sê die Here vir vir die volk, ek wil jou god wees. En vir die eerste keer koppel die Here homself nie aan 'n plek nie. Dis baie belangrik om te weet. Hy koppel homself aan 'n persoon. Sê so die Here sê vandag vir jou en vir my, ek wil jou god wees. Ek wil nie die god van jou kerk wees of die god van jou huis nie. Baie mense bel my en sê Kom jage die duiwel uit my huis uit, goed loop verkeerd. Dan sê ek altyd maak die Here jou God. Hy is nie die god van jou huis nie. Hy heers in jou huis omdat hy jou God is. En dit was iets wat die volk lankal vergeet het. Hulle het al vergeet dat die Here vir Abraham gesê het ek wil jou god wees. Want hulle het God ook aan 'n plek gekoppel. Dan was slawe het hulle niks gehad om te bied sodat die Here hulle kon kies nie. Hulle kon niks doen of niks gee nie. Hulle was slawe. En vandag, ek en jy, op daai selfde plek, ons het niks om te gee nie. Ons kan nooit goed genoeg wees nie. En tog het die Here ons gekies. Kom ons kyk bietjie na die konteks van hierdie wet. Jy sien die Here voordat hy die wet vir Moses gee, kies hy vir Moses. Voordat hy die wet vir die volk gee, dis sy die folk want die Here weet dat hy verstaan dat reëls sonder verhouding lei altyd na rebellerie. As jy vir jou kinders 'n klomp reëls maak het geen verhouding met hulle nie gaan hulle rebelleer. As jy by die werk vir jou werknemers net reëls maak en jy het geen verhouding met hulle nie. Al is dit net 'n finansiële verhouding, dan gaan hulle rebelleer en ophou werk vir jou. En die Here begin die 10 gebooie baie interessant. Hy sê die volgende in Eksodus 20 vers 3. Onthou eers, sê hy vir Moses, ek wil jou God wees. Ek wil nie net 'n God van 'n plek wees nie. Dis nie 'n onpersoonlike verhouding nie. Dis nie 'n verhouding waar jy net moet presteer nie. Ek wil jou God wees. Dan sê hy in vers 3, jy mag naas my geen ander gode hê nie. En wat het die Here die materiaal eerste gebod. Hy het bedoel om die Here alleen te vertrou met elke behoefte wat jy het. Dis die fondament van ons verhouding. Al daai wat jy nou daai klomp gode gehad, hier sê die Here ek wil hê hierdie verhouding met my begin met die feit dat dit moet net ek en jy wees. So die eerste wet is nie 'n nakomwet nie, dis 'n verhoudingswet. Die Here wil goed hê vir die volk en hy skuif daai verhouding van gode van met van plekke of bome of stompe of afgode af, af na ek en jy. En as jou godsdienst, as jou verhouding met die Here tot op hierdie plek het bestaan het dat die ding, die plek waar jy net reëls moet nakom, dan wil die Here vandag vir jou sê: Dis ek en jy. Vertrou my alleen met elke behoefte wat jy het. En dan volg dit op met die tweede gebod in vers 4. Hy sê jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeeldings maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Nou onthou tot op die stadium het hulle net afgode gehad, net gode wat hulle kon sien, hulle kon die stomp sien, hulle kon vir Farao sien, hulle kon die plek sien. Die eerste keer sê die Here, ek wil vir jou 'n God wees wat jy nie kan sien nie. 'n onsigbare God. Nou hoekom mag hulle nie beelde van God gemaak het nie? Ek en jy neem baie keer aan dat die Here bedoel het hulle moenie 'n boom maak en die boom aanbid nie. Maar wat hulle eintlik bedoel het is moenie 'n beeld maak en sê daai beeld is ek nie. Want hulle wou nog steeds die God van Abraham aanbid, maar hulle wou 'n beeld maak sodat hulle hom kon sien. Want hulle het nooit, die ouens is nie so dom dat hulle net 'n klip aanbid het omdat hy 'n klip was nie. Hulle het geglo in daai klip of in daai beeld gaan die gees van hulle God in. En die Here wou nie gehad het hierdie ouens moet 'n beeld maak en sê die God van Abraham woon nou in hierdie beeld nie. Want hy wou nie 'n iets wees wat hulle kon besoek en agterlos nie. Eish, ek en jy doen baie keer dieselfde ding. Ons gaan Sondag kerk toe. Ons gaan bid die Here by die kerk en dan gaan ons huis toe en ons vergeet van hom. En dan het daai kerk eintlik 'n afgod vir ons geword want want ons is op 'n plek, ons gaan weer na 'n plek toe. Onthou jy, ons dien nie die God van plekke nie, maar ons gaan na 'n plek toe en ons weggaan en dan is dit asof ons hom daar agter los. Baie ouens van ons ons kniel by ons bed en ons hou stilte tyd. Is die Here daar. Maar dan as ons opstaan en los ons hom net. En volgende dag leef ons net soos wat ons wil. So die Here sê, in die eerste wet sê Ek wil persoonlik konne met jou. Tweede wet sê ek wil nie jy moet my agterlos nie. En dan in vers 7 kom hy by die volgende wet. En en ons weet hierdie wet word baie keer geënforce as ons TV kyk. En die mense vloek in die naam van die Here en dan sê dit af en ons kyk iets anders. En dis nie verkeerd nie, maar hoor wat sê hy in vers 7? Jy mag nie die naam van die Here jou God misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. So hy sê moenie die naam van die Here gebruik om jou eie agenda te dryf nie. Ons sien dit so baie keer in die kerk en ons het dit in die geskiedenis van die kerk so baie gesien in die vroeë dae die, die Rooms-Katolieke Kerk het volke uitgewis in die naam van hulle Here. Die Kruisvader sê dieselfde gedoen het oor dooie gewen in sy naam. En hy sê moenie wanneer hy sê moenie my naam eintlik gebruik nie, dan sê hy moenie in my naam jou eie agenda volg nie. In hierdie tyd wat ons lewe, het mense hulle eie agenda oor die COVID-veksiens en dan koppel hulle die naam van die Here daaraan om meer geloofwaardigheid te gee aan wat hulle voel, hulle dalk 'n vrees vir die en stof. En nou skielik koppel dit aan die Here en aan die Antichris. Dit gee meer gewig aan hulle saak. En dit is iemand wat die naam van die Here uitelik gebruik. Want hy koppel die naam van die Here aan iets wat dit nie is nie. Nou, die eerste drie gebooie vestige goddelike verhouding tussen ons en Hom. En wanneer ons bietjie gaan dink en mediteer, kan ons besef dat die Here geen vir ons dooi reëls nie. Hy sê, ek soek 'n verhouding met jou en in die 4de gebod vier die Here daai daai vir hulle nie eerste geboye vestig hy die verhouding. En sê so moet my en jou verhouding lyk. En dis nie 'n performance ding nie. Ons gaan net nou daaroor praat. Dis net 'n raamwerk wat vir ons sê so moet hierdie verhouding werk. Die dag toe jy getroud is, het jy gesê so gaan ons verhouding werk. Die dag toe jy verloof geraak het, het jy gesê so gaan ons verhouding werk met jou kinders. sê jy so van ons verhouding maar ek teendeel spreuke sê 'n vader wat sy kinders liefhet, tucht hulle en hy word tuchtig is nie pakh sla nie dit beteken dissipline dit beteken gee die raamwerk van 'n verhouding Vers 8 sê hy sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Daar mag jy geen werk doen nie. Nou wanneer ons kyk na Genesis waar die Here gerus het die sewende dag. Hy het nie gerus die sewende dag omdat hy kapot en moeg was nie. Ons weet mos, die Here word nooit moeg nie want hy sê in die Bybel, hy slaper of slaap nooit nie. So definitief het hy nie 'n middagslaapie gevat daai sewende dag nie. Gesien <coughs> omdat die Here alles wat die mense op aarde nodig gehad het, voltooi het kon hy rus. Met ander woorde, toe hy rus, toe sê hy ek vier my voorsiening aan die mense. Nou waar kry ons dit vandaan? Onthou julle toe die manna geval het by Israel, toe hulle 40 dae in die woestyn was terwyl die Here van hulle 'n volk maak, moes hulle op die 6ste dag twee emmers manna optel, een vir die 6ste dag en een vir die 7ende dag. Die ander dae van die van die week Kon hulle net een emmer optel, die tweede emmer het vrot geword, sê die Bybel. Of die wurms het dit opgeëet. Maar op die 6de dag kon hulle twee optel vir die 7de dag. Met ander woorde, die Here sê: Ek gee vir jou 7 dae se voorsiening in 6 dae. Wat 'n genade is dit nie? Die Here sê ek gee vir jou baie voorsiening vir bietjie moeite. En en wanneer die Here sê ons moet die Sabbat vier. Dan sê hy moenie net vir my tyd gee nie, maar vier ook die feit dat ek vir jou voorsien in die 6de dag vir die 7de dag. Nou, kom ons praat 'n bietjie oor die wet en oor liefde. Die wet was nooit gegee om 'n verhouding te vestig nie. Dis baie belangriker Dit het net struktuur gegee aan 'n bestaande verhouding. So die wet het nie die verhouding met die volk veroorsaak nie. Die wet het struktuur gegee aan 'n verhouding wat reeds bestaan het. Onthou jy hulle toe die volk uitgetrek het, moes hulle pasga hou en nou ons weet te pasga wys na die bloed van Jesus. Hulle moes ook die bloed van die bokkie smeer aan hulle die deure. En die pasga wys na die na Jesus toe. Hulle moes pasga hou en hulle die Weereens die feit dat hulle die volk van die Here was bevestig nog lank voor die wet gekom het. Baieker dink ons die wet, wanneer as die wet nakom gaan dit vir ons 'n verhouding gee met die Here. Die wet het dit nooit gedoen nie. Dit het net struktuur gegee aan 'n bestaande verhouding. So die wet kan nie maak dat jy meer die kind van die Here wees nie. Die wet kan net struktuur gee aan 'n verhouding wat begin het die dag toe jy Jesus aangeneem het en hy in jou hart kom woon. Het. So, belangrik. Gehoorsaamheid bepaal dis nie eienaarskap nie. Die wet is dis nie die weg na die Here nie. Jesus sê ek is die waarheid, die weg en die lewe. So die wet is nie die weg na die Here nie. Maar ons kom die wet na omdat ons reeds aan hom behoort. En dis waar ek vandag wil afskryf. As jy een van daai mense was wat gedink het ek sal die hemel toe gaan omdat ek die wet nakom. Die wet kan nie eienaarskap vir die Here in jou lewe gee nie. Jy kry daai eienaarskap in jou lewe omdat daai dag was waar jy gesê het Jesus ek weet eet vir my gesterf kom woon in my hart. En dan raak jy lê een en hy kom woon in jou. Maar dan kyk ons na die wilf en die wee van die Here En ons kom dit na omdat ons die regte struktuur aan daai verhouding wil gee sodat ons 'n goeie verhouding kan hê en dan is performance uit die ding uit want ek perform nie meer nie ek doen nie meer die wet stelselmatig en nou geset en dink ek gaan my in die hemel kry nie dit gaan nie want Jesus sê ek is die wet nie waarheid maar wanneer ons eers die verhouding vestig dans ons opgewonde om die wet na te kom want dis nie die wet wat vir ons vryheid gee nie, die wet gee net struktuur. Ek wil vandag vir jou bid. En ek wil bid dat dat jy daai realiteit sal verstaan. Wat het gebeur die dag toe ek vir Jesus sê kom woon in my hart. Want wanneer jy dit verstaan dan gaan die wet nie meer 'n swaar oor jou kop wees nie, want ek weet baie keer is ons soos daai rebelse kinders wat rebels raak omdat ons voel ons moet reëls gehoorsaam en daar's nie 'n verhouding nie jy of nooit weer 'n rebelse verhouding teenoor die wet hê nie want jy kan besef dat al daai goedes staan op 'n intieme verhouding met die Vader 'n verhouding waarna hy vir jou wil voorsien Miskien sal ons later kyk na die ander wette en waantoe hulle wys vir eers is dit nou net belangrik om te weet die eerste drie gebooie vestig die verhouding en gee die reëls vir die verhouding Die vierde gebod vier Vader God. Die verhouding my vier ook die feit dat hy vir ons gaan voorsien. En ons weet ons mag nooit dinge in sy naam doen wat hy nie gesê het nie, maar ons kan op die plek kom waar ons sy kinders is en dit gee vir ons heeltemal 'n ander gesag. 'n Topiek vir 'n ander dag. Ons gaan nog praat daaroor. En dan laastens, die Here is nie 'n God van 'n plek nie. Hy wil nie ons met hom Agterlos op 'n plek nie. Hy wil in ons woon, in waar ons is. Daar is hy. Vader, ek wil elke persoon seën vandag. Dat elke persoon wat vandag deel is van hierdie boodskap. Dat ons nooit weer daai rebelse kinders sal wees wat slaafs doeye wette nakom dat ons kinders sal wees wat verstaan dat Jesus is die ware en die weg. Ons het vir hom gevra om woon in ons harte en deur geloof vat ons daai genade. Dit's vir ons en ons weet ons is oukei. Okay. Ons gaan eendag by U wees as gevolg van Sy werk, nie as gevolg van ons vermoë om reels na te kom nie. En wys vir ons hoe die weg en die weer moet lyk van hierdie verhouding met U sodat ons suksesvol en daai verhouding kan staan. En nie hoef skaam te wees en en velle voor ons te hangen soos Adam en Eva gedoen het op met hulle nie vrymoedigheid gehad het as gevolg van hulle foute nie. Dankie dat ons vrymoedigheid kan hê want jy het al ons foute saam met Jesus op die altaar gesit. Ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Hier in die worstige moeë hier aan die groot na hier oor die lewe lof aan die lewe en die lof vind in die dieptes en wiggtes vlei strome van lof Als ferieer iwat lief wat red in verloss Ons skrede tartsop by Das niemand süs is wie kan vergely Hier in die hoogste moeëre en i groot naam salin om weer klim jy veg vry sonne vrees hoor wat dan is so dag ons gee ons lewe so te gaan maar die lig sou raak na my kan u Good night. Wat sou jou geld vir jou gesê as het as dit kom praat Vandag is ons by die laaste aflewering van geld wat praat en kom ons begin by gelykenis Jesus praat en hoe vertel hy hulle gelykenis en hy sê die volgende woorde Lukas 12 vers 16 'n ryk man se grond het goed gedra met ander woorde ons praat vandag met die van ons wat suksesvol is wat iets gedoen het wat suksesvol was finansieel. En hierdie man se grond waaroor hy geen beheer gehad het nie. Die Here het hom geseën, het baie vrug gedra. Vers 17 sê en hy het toe by homself gedink, wat moet ek doen? Ek het nie plek waar ek my oes kan opgaa nie. Met ander woorde, is dit 'n goeie probleem of is dit 'n goeie probleem? Hierdie man het gesê, ek het soveel vrug, ek het nie plek om alles te stoor nie. So ek het 'n probleem, maar dis 'n goeie probleem. Dit is 18. Toe besluit hy Ek sal my skure afbreek en groter bou. En daarin sal ek al my graan en al my ander goed ook opgaar. Net jy al klomp goed gehad as jy huis reg pak. Dan sê ek ek moet al hierdie hoop goed vir Arapie se winkelfat of pandjiewinkel toe of vir iemand gee want ek het eenvoudig nie meer plek vir alles nie. Ons almal was al baie plek wat die Here ons so geseën het dat ons nie plek vir alles het nie. Dit is 19. Dan sal ek vir myself sê: "Mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk. Eet, leef, drink en leef lekker." Nou met ander woorde, hierdie man het dit bereik waarvoor ons almal leef, om eendag te kan afdrei om eendag te kan gaan sit en sê ek het baie goed. Ek kan ontspan. Hy het soos ons sê, geraai. En hier kom die game changer, die skok in hierdie gelykenis in vers 20. Maar God het vir hom gesê: "Jou dwaas. Vanaand nog sal jou lewe van jou opgeëis word." En wie kry dan als wat jy bymekaar gemaak het? In ander woorde, hierdie ding wat hy gedoen het, hierdie mentaliteit van hom was skokkend op die ore van die Here. En hierre was skou ontstelteheid sommer gesê ek gaan vandag van nag nog jou lewe wegneem. Wie kry dan dit als? Met ander woordheid gesê, jou tyd is op, jou gelds nog nie op nie, jy het nog baie, maar jou tyd het op geraak. En hier hou Jesus op met sy gelykenis. Nou begin hy praat met die skare en ek dink die skare het gefronse gedink, wat vir storie is die? Vers 21 sê hy, so gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is by God nie. Met ander woorde, Jesus leer hulle nie daarteen om voorsiening te maak vir die toekoms nie. Dis glad nie wat hy sê nie. Hy sê iets anders. Dis wat hy sê. Dis hoe dit gaan met iemand wat net vir sy toekoms leef. Met ander woorde, jy mag nooit op 'n plek kom waar jy net vir jou toekoms leef. Nie, jy moet vir jou toekoms leef. Jy moet spaar vir jou toekoms, maar daai woordjie net is die gevaar in hierdie storie. Nou daai wie wat geld vir ons gesê het in die heel eerste sessie, 3 sessies terug, het geld vir ons gesê ek kan betekenis byvoeg tot jou lewe, maar ek is nie betekenis nie. Hierdie ryk man het gedink sy geld was 'n geskenk. Hy het net besef dat sy geld was 'n hulpmiddel nie. Vader God skenk ons geld vir ons. Hy seën ons. Maar dis nie 'n geskenk nie. Dit is 'n hulpmiddel om betekenis in ons lewe in te bring en betekenis in die in die lewe van die mense om ons. En wat help dit as jy skatryk is? Met jou geld het geen betekenis nie jou lewe is leeg. En vandag wanneer geld met ons praat vraag geld te vraag. En geld vra, wat is die doel van jou lewe? Jou geld sê vandag vir jou, ek wil jou dien. Ek wil betekenis vir jou lewe gee, maar voordat ek dit kan doen, moet ek weet wat s'n doel van jou lewe. Hy vra vir jou, jou geld vra vir jou, waarin is jou betekenis? Ek wil nie jou betekenis wees nie. Waarin is dit? Met ander woorde, hy sê wat wil jy? met mense van jou sê en vier die dag wanneer jy vir altyd jou kop neergelet nie meer is nie. En as ons dit nie uitvind nie. As ek en jy nie vandag uitvind wat ons doel is, gaan die die lewe ons doel vir ons voorskryf. En ons gaan die protek van omstandighede raak. En ons gaan 'n slaaf raak van ons geld in plaas daarvan dat ons geld ons kan dien. En die kultuur van verbruik en opgebruik gaan jou insluk en uitspoeg leeg aan die kant uit sonder 'n doel. Want geld is 'n hulpmiddel wat betekenis tot jou lewe en die lewe van die om jou byvoeg. Want Jesus het iets baie spesiaal verstaan. Ons kom nou al lank met hierdie gedagte in Matteus 6 vers 21, toe hy gesê het: "Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees." In 'n woor ek en jy kan ons hart skuif deur die, die rigting van ons geld te verander. Partykeer sê so ons Here, my hart het afgekoel. Ek wil my hart terugskuif na U toe. Vandag sê Jesus, jy kan jou hart skuif. Skuif die rigting van jou skat. Wanneer ek en jy gee, wanneer het daai geld betekenis of wanneer is dit maar net gee wat betekenloos is? Ek glo ons kan gee op 'n manier. En daai manier is wanneer ons dit gee vanuit eerstens 'n dankbare hart. En die tweede ding is wanneer ons dit gee uit 'n gebroken hart. En jy gaan dalk vir my vra vandag, George, hoe pas hierdie dankbare hart en hierdie gebroken hart bymekaar? Eerstens, omdat jy dankbaar is vir dit wat die Here vir jou doen en vir dit wat hy jou gegee het gee ons vonk terug. En ons weet hy sê toets my en kyk of ek nie die venster van die hemel vir jou wil oopmaak as ek daai dankbaarheid sien nie. Hy sê ek het 'n blymoedige gewer baie lief. En die tweede ding is wanneer ek en jy gee van uit 'n gebroken hart. Met ander woorde, ons gee omdat ons dankbaar is, maar ook omdat daar in nood is wat ons wil verlig. Ek en jy gaan nooit beteken ons lewe heë as ons nie toelaat dat die nood van ander ons harte breek nie. Ons noem dit empatie. En jy is die slaaf van geld as jy nie toegelaat het dat die nood van ander jou hart ook breek soms nie. Kom ons laat toe dat Vader God daai empatie terugsit, dat hy daai betekenis in ons lewe terugsit. En geld sluit hierdie reeks af deur die volgende ding te sê: Wat jy kies om met my te doen. Spreek boekdele oor wie jy is en wie sin jy is. Ek wil dit oor sê. Wat jy kies om met my te doen, spreek boekdele oor wie jy is en oor wie sin jy is. En ek wil afsluit daarmee. Kom ons maak geld ons hulpmiddel. Kom ons gebruik ons skatte om betekenis in ons lewe in te bring. En kom ons skuif die rigting van ons skat sodat die rigting van ons hart kan skuif. Vader, ek wil elke persoon seën wat na my geluister het in hierdie kort reeks oor wat geld sê en ek wil elke persoon seën dat ons skatsels skuif sodat ons hart kan skuif. Vader, het ons al geef en hy dankbaarheid, maar dat U ons ook 'n hart sal gee wat pyn kan raak sien en wat gebreek is vir die wat swaar kry, sodat ons kan help. En ons is hierdie daarvoor in die naam nou van Jesus. Amen.